Ons is vandag hier omdat Kaapse Forum twee dinge wou doen hierdie naweek. Dit is ons jaarlikse Hoerikwaggo beraad, Hoerikwaggo afgelei van die Khoisan se naam vir Tafelberg. Dit beteken berg in die see. En ons doen dit nou al, het dit nou al die afgelope 2 jaar gedoen. Hierdie is die derde een. Met 'n klemverskuiwing hierdie 'n klemverskywing hierdie keer, en dit is naamlik dat ons begin het met kwessies in die kruit, as ek nou NP van Wyk nou se woorde mag aanhaal. En dit beteken dat ons vir mense wat deel is van die diskurs 'n geleentheid wil gee om vir die eerste keer met mekaar te praat oor hierdie kwessies waaroor ons koppe stamp gedurig in die media en ook in die openbaar. En vir die eerste keer gister het mense dan nou van daai rolspelers 'n kans gekry om rondom dieselfde tafel met mekaar daaroor te praat. Nie om met mekaar saam te stem noodwendig nie, nie om skielik lief te raak vir mekaar nie, maar om respek vir mekaar se standpunte, se stories te ontwikkel en vir mekaar te kan sê dit is oukei dat elkeen 'n eie mening het, maar ons het 'n saambindende faktor en dis die taal Afrikaans en ons kan in dieselfde taal met mekaar verskil op 'n respekvolle wyse. Maar belangrik dat ons aan mekaar se stories moet luister en probeer verstaan hoe elkeen se standpunt gevorm is. Vandag is dit die mense op grondvlak se geleenthede om met mekaar te gesels. Een, ja, oor die uitdagings en twee, oor hoe daai uitdagings saam getakel kan word deur die mense wat elke dag opstaan en hulle self bemoei met die dinge wat aangaan te midde van 'n staatsbestel wat aan die verkrummel is en dienslewering op plaaslike vlak wat nie op die standaard is waar mense vir hulself kan sê dit wat jou munisipaliteit moet dien, moet doen, word wel gedoen en dat hulle jou dien op die wyse wat hulle veronderstel is om inwoners te dien nie. Daarom moet mense self moue oprol, maar hier is nie 'n eiland nie. Jy kan nie altyd dinge op jou eie doen nie. Jy moet vennootskappe bou. Jy moet met ander mense in jou netwerk wat jy skep by geleenthede soos hierdie saamwerk om daai oplossings te vorm. Anders gaan ons net aanhou agteruit kom.